Ek is Mariana Brandt, skrywer van die Emma reeks. Emma is 'n stadsmeisie, maar 'n kind met baie vrae wanneer dit kom by dinge wat haar laat wonder. En toe gebeur dit so dat Emma in 'n plattelandse koshuis beland omdat haar pa 'n plaas naby die dorp gekoop het. Ek is seker enige kind wat al in 'n koshuis gewoon het sal weet, as jy in 'n plek instap wat soos 'n 5-ster hotel lyk, waar jy ook etes kry wat jy net slegs in hotelle kry, nie in 'n koshuis nie, waar jy ook melkskommels voor elke ete kry. So Emma het alreeds begin wonder, alhoewel Emma glad nie hou van melk nie en melkskommels nie, het sy gewonder hoekom die kinders eintlik gedwing word om hierdie melkskommels voor etes te drink. 'n Ander ding wat sy ook gewonder het oor, is dat die kinders baie vet is in hierdie koshuis en dat niemand regtig iets daaroor sê nie. Eintlik hulle word aangemoedig om so baie te eet. Hoe vetter die kinders geword het, hoe groter natuurlik moes die beddens en die klere en die stoele in die skool. Maar dit het vir Emma laat besef, maar dit is baie snaaks. Maar weet julle, die snaakste ding eintlik van hierdie koshuis was dat dit eintlik vir weeskinders was. Weeskinders wat nie die prys kon betaal vir so 'n tipe koshuis nie. In die tweede boek met die nuwe skoolhoof, het besluit, nee wat, ons gaan nou sportgeriewe inbring, tennisbane, rugbyvelde ensovoorts vir die kinders. En die seuns het lekker maar geword en tot Emma het begin vir Zoltan raak sien, want sy kon hom nie raak sien deur al die vet nie. En dit is toe eintlik 'n fantastiese ou wat toe nou uit hierdie vet uitklim. Maar weet julle, Emma het baie vinnig agtergekom dat hier ook dinge nie so lekker is nie. Toe kom Emma agter dat daar 'n snaakse ding aan die gang is in die middel van die nag. Daar word blou sakke in die koshuis ingesmokkel. My karakters kom van baie verskillende areas. Ek sou nie sê ek gebruik werklike karakters daar buite nie. Ek sal byvoorbeeld 'n karakter skep en dan sal ek sê, maar wat as hierdie karakter so en so 'n trait het, op so en so 'n manier sal optree. En dan werk ek ook volgens 'n kleurpersoonlikhede. Soos byvoorbeeld, as 'n persoon rooi is, dan is dit 'n persoon vir my 'n aksievolle persoon. As 'n persoon byvoorbeeld 'n ander kleur is, wat sê oranje of geel persoonlikheid is, dan is dit 'n kreatiewe persoon en dan moet so 'n persoon ook so aantrek, so wees, so scatterminded wees ensovoorts. So wat ek doen is ek het 'n kleurformule waarvolgens ek my karakters bou. Emma is rooi in die sin van aksie. Sy is 'n meisie wat dinge wil doen. Sy sit nie net en wonder oor dinge nie. As sy 'n ding kan doen, dan doen sy dit. Sy is daai ene wat ook planne maak en haar planne uitvoer. As jy 'n storieskrywer wat eintlik 'n wetenskap-fiksie fantasie is, soos wat Emma is, dan die fantasie gedeelte in die storie vir my kom daarom ook by dat die storie is nie regtig nie, dis nie werklik nie. So jou karaktername is ook in hierdie geval ook fantasie. Soos byvoorbeeld in Emma en die Creepy Komplot
is dit meneer Plottenboer. Meneer Plottenboer sê vir my in my kop, dis 'n kort mannetjie, geset, hy's meneer Plottenboer. Dit voel vir my of hy van 'n plaas afkom en hy's 'n boer en hy kom nou en hy is nou die skoolhoof van hierdie koshuis. En dan ook die snopkus. Nou jy's 'n snop. Nou hulle is snobbe. Die fantasie vanne vir my pas by die storie, want dis gedeeltelik 'n fantasie. Dis 1 uur. Emma en Zoltan sit al van net na 12 agter die groot bos langs die agterhek van die hotel. Waarvoor wag ons? Vra Zoltan. Hoekom sê jy my nie maar nie? Ek moet eers seker maak, sê Emma. Emma kyk op haar horlosie toe 'n lig by die kombuisdeur aangaan. Dis 2:30. Hulle loer deur die houtskreef van die dubbelhek. Dan gaan die kombuisdeur oop en Tandy verskyn. Wat gaan aan? Fluister Zoltan. Jy sal sien. Tandy staan in die deur asof sy vir iemand wag. Nie lank nie of 'n man met 'n mis op sy kop verskyn. Dis Jabu, die hotel se sekuriteitsman. Ek is amper seker dis hy, fluister Zoltan. Hulle sien hoe die man saam met Tandy binne toe gaan, met 2 koelsakke uitkom en dit in 'n kombi laai. Zoltan kyk na Emma. Wat gaan hier aan? Smokkel hulle? Ja, as jy dit so wil stel, fluister Emma, maar dis baie erger. Wat dink julle is in daai koelsak?